Goeiemôre. Vanoggend hou ons bruilof. Johannes 2 vers 1 tot 11. Jare kom en gaan. Droefheid het Maria se lewe getref toe Josef sterf en haar as weduwe agterlaat. Maar die troos was daar dat sy darm haar kinders gehad het en vooral haar oudste, Jesus, was waarlik vir haar een riem onder die hart. Toe hy echter 30 word, deel hy haar mee dat sy tyd aangebreek het, dat hy die werk waarvoor sy vader om gestuur het moes gaan doen. Maria het nie mooi verstaan nie. Sy het echter besef dat hy nie meer in Nazareth welkom was nie. Die preek wat hy die vorige Sabbat daar gelever het, het nie goed afgegaan onder sy dorpsgenote nie. Hulle het hom daarvan beskuldig, dat hy homself bo hulle verhef. Toe pak Jesus sy skrynwerk gereedskap weg, en hy vertrek na die Jordaanvallei, waar sy neef Johannes bezig was om mense te doop. Daar is Jesus self ook deur Johannes gedoop. Maria het die berigte gehoor oor 'n klompie manne wat Jesus gevolg het. Hy het nou 'n rabbi geword. Op 'n dag word sy genooi na 'n bruilof in Kana. Dit was 'n groot affaire wat sommer die hele week lank aangehou het. Die bruilof was al 'n paar dae in die gang, toe sy tot haar groot verbasing vir Jesus daar sien opdaag, en saam met hom, een groepie manne. Sy was oorstelp van blydskap om hulle te sien, en sy winkele nader om by haar te kom sit. Sommer dadelijk hou Maria van die manne saam met Jesus, en uit hulle gesels kom sy gauw achter, dat hulle byna allemaal vissermanne is. Dis echter vooral die jong kereltjie met die naam Johannes, wat dadelijk by haar aanklank vind. Maar dan kom sy achter, dat iets nie pluis is by die bruilof nie. Sy sien hoe die arme seremoniemeester rondskarrel, asof hy 'n baie groot probleem het. Dan verneem sy by een van haar vriendinne, dat 'n groot ramp die bruilof getref het. Die wyn is op. Nou, hoe kon hulle dan so swak beplan het, wonder Maria. Sy kry die arme man jammer, want nou is het mos sy skuld. Maria het al gesien dat haar seun wonderwerke verrig, en sy wonder of hy nie dalk iets aan die situasie kan doen nie. Maar dan bedink sy haar, dis daarom 'n bietjie te veel gevra. Dan skraap sy haar moed by mekaar. My seun, kan jy nie dalk help nie? Maar hy is onwillig en hy verduidelik dat sy tyd nog nie gekom het nie. Rukkie later draai hy echter na Maria. Vra asseblief vir die bedienders om 7 klipkanne met water te bring. Maria se hart klop in haar keel van opgewondenheid. Vandag gaan hier iets gebeur. Maar sy wonder wat haar seun beplan. Wat wil hy nou met 7 klipkanne vol water maak? Maar sy bevraagteken hom nie. Sy het al geleer dat hy soms verrassende dinge doen. Maria loop na die bediendes toe en draai Jesus se opdrag oor. Die manne verstaan nie mooi waaroor het gaan nie, maar hulle is daar uit met die swaar klipkanne wat vir reinigingsdoeleindes gebruik word. Daar kom hulle terug met al die kanne propvol water. Die seremoniemeester kyk hulle vraend aan. Maar hulle skud net hulle koppe en beduie daar na Jesus se kant toe. Dan staan Jesus op en loop na die bedienders toe.
Hy beduie vir hulle om van die water uit te skep vir die seremoniemeester en het vir hom te gaan gee. Maria sien hoe die man sy gezicht ophelder as hy hierdie water proe. Dis nie water nie, dis wijn, heerlijke wijn, een volle 700 liter daarvan. Vol verwondering vra sien loer Maria in die richting van Jesus' vriende. Hulle is stom geslaan en terselfdertyd in extase. Hierdie is die heel eerste wonderwerk van Jesus wat hulle beleef. Nou weet hulle dat hulle kies om Jesus te volg die regte een was. Maar daar sou nog talle meer volg. Wonders wat nog veel groter is as hierdie een. Maria se hart swel van trots, maar terselfdertyd is daar iets wat knaag in haar binneste. Waarom het haar eie mense van Nazareth haar seun verwerp en boonop nog hoor sy hoe haar eie kinders, Jesus se broers en susters, oor hom praat, dat hy die familie se naam in skande bring? Hulle sê dat hy nou wil maak asof hy 'n rabbi is, en dit terwyl hy geen opleiding as 'n rabbi gehad het nie. Maak Maria se hart baie seer. Kan hulle dan nie sien wat hy doen nie? Dan neem Maria besluit. Sy sal by haar seun staan. Maak nie saak wat gebeur nie. Inderdaad, sou nog baie dinge op Maria wag. Vir die volgende 3 jaar sou sy nog baie vreugde beleef wanneer sy met trots sien hoe haar seun talle wonderwerke doen. Sy sou beleef hoe dat hy talle siekes genees, hoe dat hy nederig die rol van dienaar inneem, eerder as iemand wat groot roem verwerf het. Vooral wanneer duisende mense om hom saam drom en in verwondering kyk na alles wat hy doen, die wysheid wat uit sy mond voortvloei sonder ophou, bring 'n warm gloed om Maria se hart en die onbaatsugtige liefde wat uit hom straal, laat haar huil van blydskap. Maar terselfdertyd is daar ook 'n beklemming om haar hart as sy moet sien hoe dat vir al die geleerde mense, die kerkleiers, hom vyandig gesind is, hom verag, hom verwerp. Daar selfs gerugte dat hulle heimlik beplan om hom dood te maak. Maar Maria kon haarself nie voorberei vir daardie verskriklike Vrydag wat nog voorgelê het nie. Kom ons bid saam. Here, saam met Maria en die disippels staan ons verstom oor daai eerste asemberowende wonderwerk, maar dan besef ons vanoggend dat U die Almagtige is, die een vir wie absoluut niks onmoontlik is nie. Amen. Mag jy 'n pragtige week hê en 'n pragtige dag, en mag jou dag vol wonderwerke van Jesus wees.